12 jaar gelede na my verskriklike uittog uit die Kaap uit Gauteng toe, is die eerste blommekunstenaar wat ek ontmoet het Willem Jansen van Vieren en hy maak nog steeds die mooiste goed wat ek ken. Willem het vir elke gereg iets voorberei waarmee ons die tafel kan dek. En die eerste ding was hierdie een van my hangover, slaai. Vertel vir ons, wat is alles hierin? Ek stel gewoonlik hierdie goed by mekaar, ons noem dit 'n Parisian bunch. En dan kan ek vir jou sê wat ons het. Ons werk met teksture, kleure, groepe van goed by mekaar. Ek het anthuriums, ek het Isiforum lelies, ek het 'n roos. Ek kan miskien die blomme omdraai, soos mense kan sien. Ons sien ons het die rose. Want 'n kleintjie groen krisante daarso. Ek het hier 'n sonneblom waarvan ek die geel uitgehaal het. Ek het ligblou irise. En hierdie goedjies? Dis angulere. Hoofgereg was die wildspastei vir 'n koning en as ek 'n koning was en jy weet op my erf is, ek sou ek dit persoonlik wou dra na die geleentheid toe. Ek weet die kristal is spesifiek vir jou. Is dit van waar kry jy dit? Is dit van Egipte af? Dis Egiptiese kristal. Ja, ja. En hy kan hang ook. Ja. Jy kan honderde goedes met hom doen. Ek gaan gou hierso klaar maak. Ek kan miskien net verduidelik, die stuk is 'n antieke stuk, dis silwer. In my hoërskool die skool of se kantoor het so ding in die hoek gehad. Ek vereen self wat dit moet vrees. Maar dit is vir my baie mooi. Goed. En dan om, jy het my geïnspireer deur te sê jou van al die klein klomp bakkies en goeder wat ek doen. So ek het nou 'n klomp ou trofees gebring met bakkies wat leer op het. Weer om die wildspastei soort van idee deur te bring. Dis daar takpo koppe op die net die wild gedagte. Okay, dis baie slim. Is dit dit? Dis die tafel. Okay, jy's baie slim. Want baie mense gaan nie weet wanneer om op te hou nie want daar's nog vier blomme of net vir wees. Hierdie is fantasties net so. Maar jy het vir ons nog ietsie gemaak vir Topsy se piesang nagereg. Ja. En wat is dit? Wel, wat ek gedoen het, ek gaan nalees oor Topsy en agtergekom sy van baie van kruie en so ek het aangeneem reuk is vir haar nogal belangrik. Ja. Dit ek nou gedink ek gaan hierdie sirkel maak met hyacinthe wat ek uit die grond uitgehaal het en gespoel het, gewas het en dan het ek 'n krans van wilgertak gevleg wat ek basies die bladgroen van verwyder het net om 'n basis te kry. En dan gaan ons nou 'n bak daar insit en dan gaan jy jou nagereg poe. Maar hierdie ding kan 'n mens aanvat. Ja, ek kan hom optel. Ja. Kijk hoe mooi is hier dan. Maar ons moet nou iewers sit. Oeh, hier val een van jou knoffels uit. Sal jy hom terugkry. Ek wil net die plek maak dat hulle net vir 'n sekonde onbehoorlik kan sien. So jy kan nou dit so hou en dan dink die mense jy het ietsie vergeet of jy kan dit net so op die tafel sit so en dan jou nagereg net insit. Ek sal dit so hou en dan die bak met die nagereg insit jy dan, ja.